van engelen nie. Ons praat van gewone mense, maar met een disproportionele bydrae. Die gemiddelde ouderdom van die plaasmoordenaar, wat ek gekry het, is 24. Die gemiddelde ouderdom van een boer wat vermoor word, is 52. Ek voel nie, is die oortreders. Plaasmoorde in Suid-Afrika 700% meer. Ek voel die aanvallers. Ons sit met min of meer, tussen 35 en 38,000. Maar dit is heeltemal een dwangargument om te sê, maar goed, die boere vermoor die werkers en die werkers vermoor die boere terug. Die eerdere is, jy is die skulde, die skulde van die boere, die skulde van altyd. Volksmoord gebeur, die koos aan sê hier as een les in die boere. Moeilijk om iets te sê as jy dit nie kan bewys. Dit is onafhankelijk. Solidariteit in Afriforum of die Solidariteitbeweging het nou onlangs veldtog aangekondig oor plaasmoorde, wat gaan oor bewusmaking oor plaasmoorde, wat gaan oor om een strategie te kry om dit te stop en dan ook om die regering te kry om twee goed te doen basis. Die eerste plek om te sê dit is een prioriteitsmisdaad en in die tweede plek om te sê ons moet specialist eenhede kry wat dit gaan aanspreek. Nou, Steve is ook een kunstenaar wat baie op die gebied te sê het en ook maar actief is daarop. En ons is blij ons het vir jou ook hier so, Rian, as vervaardiger van die film War of the Flea wat onlangs uitgekom het, wat ook nou bestel kan word. Ons kan sommer, ek dink die gesprek dat ek ook maar by jou begin is, jy, wat vir my baie getref het van die fliek ook was, die thema, ek weet nie of het doelbewus was nie, maar wat vir my specifiek getref het, was eintlik die, daar so onderliggende story ook in die fliek. En dis amper jou story, as iemand wat uit die stad uitkom, wat besluit het om een fliek te maak oor hierdie onderwerp, oor plaasmoorde, en hoe jy ook amper deur 'n reis gegaan het, wat jy geleer het, wat jy ervaar het, en hoe jy eintlik ook een onthulling gekry het oor hoe erg die probleem is. Is dit wat jou ervaring ook was met die fliek? O, verseker, ek dink nie die dokumentair het begin met dat ek sou deel wees van dit nie. Ek sou nooit deel gewees het van dit nie. Ek is net die ou gewees, ek het gesê, ek gaan agter die kamera wees, ek het 'n mission gehad, ek wou vir mense gaan vertel dat daar is hierdie story, want ek het begin besef dat mense weet nie. Ek praat van ons mense, van wit boere mense. Boere weet nie eers nie, dat hulle is in hierdie situasie nie. So ek het gevoel dat ek wil 'n dokumentair gemaak en vir mense die story gaan vertel. Maar ek dink ek het baie vinnig besef. Selfs nog voordat ons die kamera opgetar het, het ek besef dat hierdie mense praat met my en hulle praat nie met die kamera nie. So as ek mense moes kry op 'n plaas en vir hulle gaan sê, hoor jy so, ek gaan nou met jou onderhoud kom voer, maar jy moet vir my vertel waar die moord gebeur, hoe dit gebeur. Ons moet deur die plaas scenario loop, otherwise help dit my nie. Jy weet so, want ek het nodig om vir die mense daar buite jou story te vertel, maar dan moet dit jou story wees. En dit kan nie wees ergens in jou kamer wat jy vir my die story vertel nie. Ons moet die story gaan herleef. En toe ek begin besef dat hulle kan dit nie doen vir die kamera nie, hulle doen dit vir my. So, ek was nog nooit voor 'n kamera nie, nog nooit gedink ek wil voor 'n kamera wees nie, maar wat toe gebeur het is dat ek het myself begin vind in die, weet, in die shot elke keer toe ek het, want ek het self geëdit ook. So ek het baie vinnig begin agterkom dat ons kan nie voice-over gebruik nie, ons kan nie, narration insit en sê, hierdie stem kan nou maar hierdie story vertel nie, dit moet ek wees. En wat toe gebeur het is, ek het toe gegaan na die executive producer toe, en ek sê toe vir hom, so, ek begin dink dat daar is geen manier om hierdie story te vertel sonder dat ek daarin is nie. En hy het my gesê, ek dink jy is 100% reg. Dit was 'n vage kans, ons het nie geweet of dit gaan werk nie. Ons het nie die dokumentaar afgeneem met die idee dat ek moet daarin wees nie. Maar ek dink dit het seker begin by die dag toe ek by Lindley was. En ek het uit Bokkie van Staden, die oma, sy huis uitgeloop. Dit was seker vir my een van die ergste dae gewees. Maar ek het die kameraman geroep en ek het vir hom gesê, kom, ek wil nou iets sê. Ek is nou kwaad, ek moet net nou iets sê. En ek het nooit geweet of dit in die dokumentaar gaan maak of nie. En daar was 'n baie klein deeltjie van dit, maar ek het eindelijk gerant. En ek het daai dag besef, hierdie paadjie gaan ons loop en die paadjie gaan, ek moet hierdie paadjie loop. Ek dink dis ook iets wat Steve ook eindelijk baie frustrasie is. Ek het dit ook beleef, ons was betrokke by die boer van Potchefstroom wat vermoor is, wat so gesleep is achter sy bakkie. Ons was betrokke ook by die hofsaak en met die kraanslegging en die type goed. Maar as jy sien, op die fliek het ook die een stuk waar jy wees, maar hier is hy gesleep en jy die hele effect daar. En ek dink mense, vooral mense wat in die stad bly, en mense besef nie hoe erg dit eindelijk werkelijk is nie. En ek dink dit is Steve se frustrasie ook, mense wat dit
afmaak as nee, maar dis onbelangrik, dis nie, ek is maar net moer, dis maar net, dis maar net nog deel van die syfer. En ek dink as jy moenie hierdie tema wat hy nou noem onderskat nie. Ons moet in hierdie debat oorsigtelik praat. Ek sê altyd vir myself, ek stap in by geselskap in Europa of in Amerika of in Australië en ek moet aan mense daar iets vertel wat oortuigend moet klink. Dit is hoekom die tema so goed was, want jy was nie oortuig nie. Jy het 'n baie liberale miskien houding gehad daar. Ek dink helfte van die land dink nie dis 'n probleem nie. Ek soos jy sê baie boere wat ek ontmoet dink nie dis 'n probleem nie. Ek kry ook as ek in die Kaap toer en ek doen daai boere praatjie, so 3 minute praatjie. Het ek al versoeke gekry om dit die hele konsert te doen, maar asseblief nie daai deel nie van Afrikaanse mense. So moenie dit onderskat nie. Ons moet instap by vreemde geselskap, veral in Suid-Afrika en aan hulle oortuig dat daar wel 'n probleem is. Ek dink dis die beginpunt. En ons moet die debat daar begin. Is daar regtig 'n probleem? Hoekom dink ons dit is belangrik dat hierdie mense doodgaan? As swart mense sê dis omdat ons dink dit is wit mense. Stadsbewoners dink ja, maar ons gee spesiale aandag aan die ouens op die plase. Maar ons het afgekom op statistiek. Eerstens, ek dink dis wonderlik dat jy in die prentjie self verskyn. Want tweedens, is dit so seer. Dis nie 'n tegnie, hier is nie 'n publisiteitsfoefie. Ons probeer nie iets aan julle verkoop nie. Hier is 'n seer ding. Dit kan nie gebieg word aan 'n lens nie. Ek het 'n persoon nodig. En dis hoekom daai mense in trane uitbars hoe oomliks hulle begin praat daaroor. Dis hoekom jy in trane uitgebars het. Ek is 'n ou wat baie min huil, maar ek sê vir jou sê daar's omtrent nie 'n plek waar ek gaan oorbly met my toere deur Suid-Afrika die afgelope 8-9 jaar waar ek nie in trane uitloop nie. Want elke jaar as ek by dieselfde boer se huis gaan bly, sê maar in Old Days, is daar daai jaar een minder persoon op die plaas. Een minder persoon in die familie. Een vrou wat doodstil geraak het. Soveel so dat ek weet ek moenie vra wat gebeur het nie. Eers as jy daai gevoel begin verwerk, kom jy agter wat ons hier doen, nie selfs hier in die sitkamer is baie baie belangrik soos jou dokumentêr. Ja, ek dink een van die goeders wat ons vasgestel het baie vinnig. Met die navorsing voor die tyd, voordat ek nog enigstens iets begin opneem het ek baie vinnig vasgestel. En ek dink dit was die dryfveer om dit actually dan uit te gaan en regtig 'n goeie dokumentêr daaroor te gaan maak, is nie die feit dat mense vermoor word nie. Ons almal word, Suid-Afrikaners word vermoor. Ons bly in 'n gewelddadige land. Almal word vermoor. Daar's nie, ons is nie meer special as wat die boere is of wat die persoon in die squatter camp is nie. Daar's, ek het nie issue daarmee nie. Ek ontken nie dat daai mense nie vermoor word nie. Hulle word vermoor. Word baie erg vermoor. Boere, vir een of ander rede, is daar die manier hoe 'n boer vermoor word is anders. Nou ek is nie 'n politikus nie, ek is nie 'n sosioloog nie. Ek kan net vir julle sê wat ek gesien het. En ek sê nou vir jou dat daai boere word op 'n ander manier vermoor en dit is die brutaliteit van die moorde wat moeilik is om van sin te maak. En dit is waar weet daar's 'n genocide issue, maar dan is daar ook 'n issue van dit is 'n groep mense word uitgemoor, maar hulle word op 'n spesiale manier uitgemoor. En ek kan nie sê of dit 'n politieke boodskap dra nie, maar die boer in Potch wat gesleep is. Ek bedoel, hy's gesleep. Daar was nie 'n rede vir hom om gesleep te word nie. Hy's aangerand, hy was hulle het hom gehaat by die hek. Maar as net daai laaste steekie, kom ons haak jou agter in die bakkie, hy het geleef. Hulle het geweet hy leef nog. Hoekom sleep hom? Hulle kom in die bakkie gegooi het. Hulle kom agter die bakkie gegooi het, maar hoekom hom gesleep het? Dit is minder moeite om jou agter in die bakkie te gooi. Presies. Daar was effort geweest. Lindley was dieselfde ding. Hulle het vir Attie dood gehad, klaar. Hy was gone. Hy was 161 wonde gehad. Hy was 'n plas bloed so groot as hierdie vloer. Maar hulle moes. Maar toe vat hulle die dogtertjie wat gehardloop het van haar ma af en vat wat in die bloed gaan staan het en hulle het haar opgetel aan haar kop en om die hoek geloop en haar gaan skiet in die kop. Hoekom dit? En dan die ma gevat binne in die huis. Nou weet sy haar dogtertjie is dood geskiet. Haar man is dood. Hier's klomp bloed op die vloer. Haar ingevat. Hoekom haar dan gaan in die kop skiet? In fact, ek dink sy was die een wat gesê het asseblief skiet my. Want ek kan nie dink dat jy leef so iets en jy wil nog, jy leef deur so iets en jy wil nog leef nie. Dan die ander ding is die boer in Natal. Sy ma se keel is afgesny. Weet hoekom so ver gaan? Jy weet en dit is iets wat ek dink ons nie verstaan nie. En dit is as mense vir my sê, maar hoekom moet ons meer omgee oor die boer? Ek dink daar's twee redes. Ons het 'n klein bevolking boere
en daar wordt proportioneel word, hulle, word meer van hulle dood gemaak en die manier hoe hulle dood gemaak word. As die enige ander groep in die wereld. Ek wil, dit is gevaarliker om een boer te wees in Suid-Afrika as om een politieman te wees. As jy kyk, percentagegewys, hoeveel politiemanne word dood gemaak en hoeveel boere word dood gemaak. Weet, so in Suid-Afrika, in Suid-Afrika is het gevaarliker om een boer te wees. En as jy dit dan na die rest van die wereld toe wil vat, is om een boer te wees, is die gevaarlikste werk in die wereld. As jy kyk na die hoeveelheid mense en hoeveel van hulle word doodgemaak per jaar. Jy weet, in die uitvoer van hulle pligte. Vir baie min byt, nee. Ek bedoel dit, yes. Hulle hou daarvan om te sê, dis 'n diefstal wat miskien verkeerd loop. Ja, maar, nou, dis 'n baie... Nee, maar jy is reg. En daai is nou die, is die ding wat die politie en die statistieke altyd sal sê, dat hulle sal sê dat roof was die hoofmotief. En dan sal die boeregroepe en die organisaties en die wat ook al, maar dit was nie roof nie. Maar hulle is verkeerd, dit was roof. Amptelik is dit roof, want daar is goeders gesteel. Hulle fokus op die verkeerde ding. Hulle moet sê, maar as jy kyk wat gesteel is, en wat gedoen is vir dit wat gesteel is, dis die probleem. Ja. Dit is die probleem. Ja. Yes, want dit is roof. Dit is elke keer roof. Lindley was al diefstal geweest. Die Johan Strydom, Potch, daar is goeders gesteel, sy bakkie is gesteel. Die melkboer, die wie sy vrou doodgeskiet is. Daar is goeders gesteel, daar is altyd iets gesteel, maar het is bitter min. So in proportie van wat gesteel word en dit wat gedoen word aan om te kry, is buiten proportie. Ek dink ons moet praat oor die syfers, oor die hoeveelheid plaasmoorde wat al wel plaasgevind het. Want daar is hierdie dispuut oor, is dit nou, is dit 1000 mense, is dit 4000, 5000 mense? Nou ek dink die groter syfer wat genoem word is seker rondom 4,5 na 5000 mense. Maar daai syfer sluit mense in wat op plotte bly. En ek dink dit is wat mense moet verstaan van War of the Flea. Die mense wat op plotte bly, het dieselfde probleem as wat die boer het, maar die War of the Flea gaan oor voedselproduseerders. Die plottebewoners, obviously, ons wil hê hulle moet ook veilig wees. Ook nie hulle moet, maar dit vir die doel van die dokumentêr was dit net te wyd. Maar kom ons kyk na die boere. So as jy vat, daar is tussen 35,000 en 38,000 kommersiële boere, geregistreerde kommersiële boere in Suid-Afrika en die oorgrote meerderheid van hulle is wit. Van hulle is die oorgrote meerderheid Afrikaans, maar dis nog 'n ander storie. Nee. Dan kyk ons na, in 2001, wat die amptelike statistiek van die regering, wat die regering vrygestel het, in die tyd wat Thabo Mbeki die kommandos ontbind het, het hy gesê, was die amptelike syfer van die polisie, tussen 91 en 2001, vir daai 10 jaar, was oor die 1600 mense boere gewees, wat vermoor is. Dit is direct van die polisie af. So ons weet, dit is my beginpunt, at least. So dit is, want ek wil ook nie in hierdie ding vastgeval word, want dit is soveel, dan sê dit, maar hoe bewys jy dit nie? Nou, ons kan, 1600 kan het bewys, dit is wat die regering ophou en sê, dit was die syfer gewees. Ok, nou van daar af kan jy dan sê, ok, wat was die syfer gewees van 2001 tot 2011? Weet, en ek dink ons kan met redelike mate daarom sê, weet, ons kan het seker dat... Ten minste verdubbel of toegeneem. Yes, ons kan dit daarom seker verdubbel. Dit is min of meer hoe ek by oor die 3000 boere kom. Maar ek dink nie eers ons moet vaskyk in die 3000 boere nie. Ek dink ons kan met redelike sekerheid sê, min of meer 3000 boere en familielede en weet mense opplase is vermoor. Okay. Die grote krisis wat mense miskyk is dat Dr. Jan Burger sê dit self, vir elke plaasmoord, 8 plaasaanvalle. Nou, wat is een plaasaanval? Dis nie diefstal, ek breek gauw by jou huis en ek steel jou radio nie. Dis nie dit nie. Een aanval is waar mense nie vermoor is nie, maar is aangerand, hulle is beseer. Dis een aanval. Ek het slaan jou met die gun oor die kop, jy bloei, ek ryp jou vrou, maar jy is nie dood nie. So is nie plaasmoord nie, is een plaasaanval. Nou, volgens hulle studies, vir een plaasmoord is daar 8 plaasaanvalle. Dit is al epidemies, dit is epidemies. Ja, so nou, maal dit in 3, 803, is 24,000 plaasaanvalle wat ons al gehad het. Dit is gewelddadige aanvalle. Dit maak het nog erger. Dit bring ons baie meer terug by die genocide, by volksmoord. Dit gaan nie net oor hoeveel van hulle word vermoor nie, maar kom ons hou by die 3000. 35,000 kommersiële boere, maar ons staan min of meer 8% van die kommersiële boere in Suid-Afrika is al vermoor. Dit maak dan skielik vir my sin dat, okay, goed, dit is 'n probleem. Ons het 'n interessante storie, in my eerste jaar het ek 'n klas in kriminologie gedoen, en die docent wat het aangebied het, is 'n vrou hier van Pretoria af, en sy ken die onderwerp in teorie,
En sy vra in die klas, wie van julle steek op julle hande, wie kom van die platteland af? En ek sê een van jou, en ek steek my hand op, ek kom van Zanien af, van een plaas af. En sy sê, so omtrent een derde van die klas, denk ek, as ek nou reg onthou. En sy vra, dit is een groot klas, 150, die van julle was wie sy hande nou op is. As jy nie iemand ken, wat op een plaas al vermoor is nie, laat sak jou hand. En ek denk, haar het so 8 ouwens het hulle hande laat sak. En dit was vir haar reuse skok. Die ouwens wat hulle hande opgehad het, dit was nie vir hulle, hulle het aanvaard het gaan so wees. Maar vir haar was dit die reuse skok om te sien, maar wauw, hierdie ouwens wat hier sit, allemaal ken mense wat al vermoor is op plaas. En het raak jou as een gemeenskap. Ja. En dan later as een bevolking, een volk, een etnisiteit. Ja. Kijk, ek hou nie daarvan om te baai as een slagoffer nie. Dit is lekker om te weet, ons is die slagoffers, ek wil weet hoe gaan ons dit maak weggaan. En ek gaan vir jou vraag, julle is die ouwens wat sit en dink, julle kom op met goeie idees, dus ek maak myself by julle skaar al vir baie jare. Jy kan miskien sê of het haalbaar is of nie. Ek dink jy is omtrent so depressed as ek met die hele story. Wat dink jy? Kan die, die commando's terugbring? Baie van die boere sê ja. Is daar alternatiewe? Hoe gaan ons die regering stop met die belaglike propaganda? Ek dink ons moet, die probleem is so ingewikkeld, dit is moeilik om te sê, daar is een dingetjie en morgen is die probleem opgelost. Maar ek dink breedweg staan het op twee bene. Aan die een kant is daar die hele aspect dat ons met die regering kry om te sê, hoorie, maar hierdie is een prioriteit. Dit is een prioriteit, moet een prioriteitsmisdaad wees, ons moet statistieke hieroor vrystel, dat ons kan navorsing doen, dat ons een strategie kan uitwerk, dat ons dit kan implementeer, en daarmee saam verantwoordelikheid neem om te sê, ons gaan nie beklei in die hof vir ons reg om te sê, wat mense is honde wat geskiet moet word nie. En dit nie probeer ek om met allerne voorbeelde of regverdiging waarom jy so iets mag sê nie. So dis die een kant af, van denk ek, wat ons veld toch op die oomblik gaan oor ons wil hê, die regering moet sê dit is een prioriteitsmisdaad en specialist eenhede moet ingestel word. Die commando stelsel is afgeskaf en daar is nie iets in die plek daarvan opgestel nie. En die tweede plek wat daarmee saamloop is eintlik maar weer ons verantwoordelikheid as organisaties en ook as die publiek enige rolspeler, maar spesifiek ook ons wat in die landelike gebiede is, om te kyk na hulle veiligheid, om te kyk wat is die tendense, waar breek jy ouwens in, watter type ouwens is meer geneig om, of watter gebiede is meer kwetsbaar. So die ouwens moet ongelukkig, mense betaal belasting en hulle verwag, as jy belasting betaal, moet die regering het vir jou doen. Maar die realiteit is, dit gebeur ongelukkig nie. So die volgende stap is, ons mense moet na hulle eie veiligheid omkyk. So ek dink die oplossing, as ek in die aanhalingstekens kan sê, lê in die balans tussen hierdie twee. Ek stem heel te ons saam met jou. Ek het ook gesien en ons was daar gewees waar die wapenopleiding plaasgevind het. Verseker, as het raad wat jy, so wat ons maar buurtwagte in die suburbs het, dit is bewys dat misdaad sal afneem sodra as wat hulle weet dat daar is 'n buurtwag. Nou, jy moet 'n plaaswag hê. En jy moet deelneem aan die plaaswag en jy moet inskakel. En dit is wat ek vir die boere daar buiten wil sê. Kyk die dokumentaar, want jy gaan 'n les leer. Jy gaan verstaan dat jy is in 'n oorlog. The war of the flea. Weet, dit beteken letterlik dat die boere gemeenskap is die hond. En daar is 1000 vlooie of 1 miljoen vlooie wat hierdie een hond aanval. Maar die vlooie weet nie netwendig van mekaar nie. Maar as die hond nie ontslaa raak van die vlooie nie, en homself beskerm van die vlooie nie, gaan die vlooie hom doodmaak at some point. Een moord gaan nie die boerdery gemeenskap knak nie. Maar 3000, 4000, 5000 moorde gaan en sal. En as jy nie nou deelneem aan, weet, in die eerste plek van die boere se kant af, dit bestaan, erken dit vir jouself. Jy is in 'n werk wat een van die mees gevaarlikste werke in die wêreld is. Weet, own dit. Weet, en sê, okay, so as ek daai persoon is, wat moet ek doen? Weet, dit is die een ding. Ek dink van die regerings point of view of, is dat as jy in Amerika, enige eerste wêreldland, as jy 'n persoon vat en jy rand hom aan, en jy sleep hom agter 'n bakkie. Automaties, without discussion, automaties word dit, is dit 'n hate crime. In Amerika is dit automaties. Dit het nou gebeur, 5 minute later is dit op die nuus. En die nuus mense onmiddellik klassifiseer dit as 'n hate crime. 'n hate crime verg ander polisiemanne wat daarna kyk. Dit het 'n ander vonnis. Dit raak iets heeltemal anderste. Nou, in Suid-Afrika word boere op wreedaardige maniere vermoor. Maar kom ons sê maar net, daar so een keer 'n jaar word 'n boer gesleep agter 'n bakkie. Elke jaar. Al vir die afgelope hoeveel jaar. Nou, as ons net die regering kan kry om te sê, maar sekerlik is dit 'n haatmisdaad. En as dit 'n haatmisdaad is, dan moet ons die wet verander en gaan kyk, wat sê die wet oor hate crimes? En hate crimes kry 'n ander vonnis. Kry ander aandag, dat kry ander polisiemanne wat daarna kyk.
maar dit word nie gedoen nie. En dit sê vir my dat die regering kyk na hierdie situasie en sê, dit, ons gee nie regtig om nie. En as ons volgende keer hierover praat, so ek wil geweer het, as mens die wapeninhandiging maak die land meer veilig of minder veilig. Ons het vroeger alweer gesels, dus van toe gaan al die wapens, want blijkbaar is het in circulatie en is toen nooit vernietig of weggesluit nie. Ja, ek dink dit is een groot debat, dit is een wye debat, dit is vir my baie erger as net om boere te vermoor. As jy die boere vermoor, vermoor jy die kultuur, dit is hoe ons hier gekom het. Dat ons is mobiliseerders, ons reis ver, ons is pioniers. Ons is die westerse agent, ons klim op ons afhaans, ons trek die binnenland in. Ons maak kos, ons maak die kos van onszelf, ons maak kos van mense om ons. Die boere is vir my ontzettend belangrike bladsye in die hele geskiedenis van nie net die etnisiteit nie, maar hier die volk, die Afrikaner, waarop ek baie trots is. Ek wil oplossings hê so vinnig as moontlik. So, op die laaste noot, Rian, die fliek, ons kry ook baie navraag, mense wat weet waar kan hulle War of the Flea bestel, het jy kontak besonderhede, hoe kan jy ons maak? Ek denk die makkelijkste ding is, gaan naar die website toe, www.waroftheflea.co.za, War of the Flea, een woord. En daar is een manier hoe jy kan op daar gaan klik en jy kan het koop. As dit te problematisch is, ons verstaan dat waar van die mense daar buitenkant is, een beetje ongeletterd, as het nou by rekenaars en internet en so uitkom, daar is een e-mailadres info@waroftheflea.co.za, stuur vir ons jou inligting en ons wil jou die hele proces vat. Ek dink ons kan soms ook sê, mense wat Afriforum kontak, as jy nie regkom nie, as jy voel jy sukkel, kontak Afriforum, dan sal ons jou ook met Rian hulle en so. Asseblief, en baie dankie vir die ondersteuning. Ja. En as jy nie weet waar, as daai twee nie help nie, kom kuier vir my, ek kom oor en oor en oor. Dis hier hoe kom ek so die bliksem in is vir allemaal. As ek hoorie, wat Steve en Rian, baie dankie dat julle ingekom het, ek dink is een baie waardevolle, baie sinvolle gesprek, en ek dink mense moet meer sulke type gesprekke voer. Graag.